Volgens die Bybel en gekunstelde ekstremiste was alle diere eens herbivore. Eet net plante, boergrond en underground. Maar dinge het verander. Lions en jakkalse het nou slagtande. Die arende het kloue gekry en fyn skerp poot daarby om die ratsprooi gevang te kry. Uile kan nou in die nag sien om kruipende kos te verdien. Van die herbivore is nou karnivore of selfs omnivore. Het hierdie omstrede evolusie gestaak? Het dit gestaak? Imagine, net dit, dis nie onmoontlik. Wat as jou pet begin 'n ligting uitsaai? Veel beter as 'n magtigheid. Jy sit hy sakpas, cheapie onder bulle uit en die hond sê: Goeiemôre, ek wil beter hê van Monte Karoo. Hey, imagine, net dit, dis nie onmoontlik. Wat as jou bed begin inligting uitsaai? Veel beter as 'n magtigheid. Bakkie sal sê: Wil jy hê? Hè? Wil jy hê? Hè? Ek moet uitpraat. Toe jy jou vrou afkraak, my geskop het as ek te veel gejunk het as 'n puppy. Ek nie 'n smartphone nodig, want ek is pikkig. Bek oorlams oornag, oornag so geraak, maar lankal dopgehou hoe jy jou vrou afknou. En wat ek wil kan, knibbel jy vir jouself op. Jy vreet die lamschop op en ek kry die harde knop om te knibbel en later begrawe. Verhonger daar, gee my mond die op Karoo en ek hou my bek. Jy vreet die lamschop op, ek kry die harde knop, die harde dop om te knibbel en later begrawe. Verhonger daar, gee my mond die op Karoo en ek hou my bek. Think about, think aloud. Dis nie onmoontlik. Wat as jou bed begin verwant uitsaai? Veel beter as 'n magtigheid, te veel beter as 'n papegaai. Volgens die Bybel en gekunstelde ekstremiste was alle diere eens herbivore, eet met plante, boergrond en underground. Maar dinge het verander, lions en jakkalse het nou slagtande, die arende het kloue gekry en fyn skerp poot daarby om die ratsprooi gevang te kry. Uile kan nou in die nag sien om kruipende kos te verdien. Van die herbivore is nou karnivore of selfs omnivore. Het hierdie omstrede evolusie gestaak? Het dit gestaak? Imagine, net dit, dis nie onmoontlik. Wat as jou bed begin in ligte uitsaai? Veel beter as 'n magtigheid. Jy sit hy sakpas, cheapie, onder bulle uit en die hond sê: Goeiemôre, ek wil beter hê, wil Monte Karoo hê. Imagine, net dit, dis nie onmoontlik. Wat as jou bed begin verwant uitsaai? Veel beter as 'n magtigheid. Bakkie sal sê: Wil jy hê, wil jy hê? Ek moet uitpraat hoe jy jou vrou afkraak, my geskop het as ek te veel gejunk het as 'n puppy. Ek nie 'n smartphone nodig, want ek is bukkig, bek oorlams oornag so geraak, maar lankal dopgehou hoe jy jou vrou afknou. En wat ek wil kou, knubbel jy vir jouself op, jy vreet die lamschop op en ek kry die harde knop om te knubbel en later begrawe vir 100 dae, gee my Montego Karoo en ek hou my bek. Jy vreet die lamschop op, ek kry die harde knop, die harde dop om te knubbel en later begrawe vir 100 dae, gee my Montego Karoo en ek hou my bek. Think about, is nie onmoontlik, wat as jou bed begin vervaar uitsaai, veel beter as 'n mak te gaai, veel beter as 'n papegaai.